'n Hartlike goeiemôre. Uh, my naam is Kurt Jordaan. Ek groet almal ver oggend in die naam bo alle name, ons koning, ons broer, verlosser en saligmaker, ons rolmodel koning Jesus Christus. Ek prys die Here ver oggend weer eens om hierdie woord wat op my hart gelê word vandag na ieder en elkeen van julle toe te bring. My liewe broer en suster, ver oggend praat ek oor 'n baie baie sensitiewe onderwerp. 'n Onderwerp wat hierre lank ook op my hart gelê het en veral op die dag van die 25ste eh uh, die uh, Junie uh, 2020 het ek wakker geword die oggend hier by half 3:30 uur se kant en met my my gedagtes helder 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 met die woord van die Here wat op my hart druk om te praat vandag oor verkrachting om te be om te praat met elke vrou wat deur hierdie af gruwelike daad aangeraak is en wat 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 deur hierdie wat deur hierdie noodlot wat hulle getref het uh op hulle harte dra en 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 dit wegbere diep binne hulle harte wegbere. Ek wil vandag veel sê. Vandag gaan ek meestal praat met die vrouens onder wit brein en swart uh in hierdie land en in hierdie wêreld natuurlik. Maar ek kan hierdie leerstelling gaan ek in Afrikaans aanbied. En ek wil vandag vir jou sê of jy 'n bruin vrou is en of jy 'n swart vrou is of jy 'n wit vrou is of jy in die Kaapse vlaktes bly en of jy in 'n lokasie bly en of jy in 'n stadsgebied bly. Ek wil vandag met jou praat, met jou veral met wat 'n vrou is. Ek weet daar is jong seuns, uh, jong mans wat ook verkragt word. Maar my fokus vanoggend is op vrouens. Vrouens wat verkragt is, vandat jy miskien 'n klein babaetjie was, eh uh, uh, wat jy miskien 'n tiener was, wat jy miskien 'n groot vrou was, 'n wete volwasse vrou as ek dit so kan sê. En ek wil vandag gesels oor die breë spektrum wat op my hart gelê word wat hierdie onderwerp aanbetref en ek wil vandag veel sê, hier is die voorberei. Ek het glad nie voorberei wat hier gepraat word nie. Dit wat ek hier praat, kom direk uit my hart uit en dit kom deur ondervinding wat die Here my gebruik in die bedieningswerk wat ek vir die Here gedoen het. Van 2013 af het die Here my opgeroep, my gesiemer van fantastiese geestelike gawes en die Here het my stelselmatig geleer wat die Here van my verwag en ek, ek wil vandag wil ek praat met elke jong meisiekind, 'n vrou wat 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 teer hierdie afgruwelike daad aangeraak het. Ek wil vandag vir julle as ek so bietjie in draaie partykeer praat, verskoon maar, soos dit op my hart geleef word, soos dit uit my mond, so uit my hart uitkom, so gaan ek dit natuurlik voor na die na die tafel toe bring. En die lekkerste van alles is vandag ek gaan nie net praat oor waar verkrachting vandaan kom nie. Ek gaan vandag vir jou oplossing bied. En ek wil vandag vir jou sê op die ou einde van hierdie leerstelling kan ek vir jou bid wat aan die ander kant van hierdie telefoon sit en ek wil vandag vir jou sê ja hierdie leerstelling is veral vir vrouens wat deur verkrachting geraak. As ek praat nie van molestasie nie, ek praat nie van betasting nie. Ek praat van wat jy verkragt is of 'n deure oom of 'n deure oupa of 'n deure jou paar, jou broer, jou stiefbroer, jou halfbroer of 'n deure vriend van jou of 'n deure 'n ander keer 'n persoon gebeur het, uh miskien 'n swart persoon, miskien 'n wit persoon, miskien 'n bruin persoon. Um en of jy kom ons sê jy's verkragt en jy weet nie wie dit aan jou gedoen het nie. Miskien was jy 'n klein babaetjie geweest, jy het ke, geen kennis daarvan nie. En dan miskien as jy ook in Ook tussen sekte dat ons weet veral in die losies met vrymeslary word kinders opgeoffer aan Satan veral jong meisie kinders wat op 'n jong jong ouderdom deur verkrachting raak deur wat op so 'n manier opgeoffer word ons weet wat daar gebeur ek gaan nie veel in daai hoeke en daai kanale in praat nie maar ons weet hier's mense wat met baie baie slinkse bose dinge besig is buite praktyke en selfs As ons as ons kyk na die Kaapse vlaktes, as ons kyk onder die brein gemeenskap, as ons sien hoe die disrespek wat daar is vir vrouens, vir jong meisiekinders en wat 'n vrou, 'n jong meisiekind 'n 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 sagte prooi geword het vir die vyand om aan te val. En ek wil vandag vir julle sê, veral ook in die uh, lokasies, die plakkerskampe, my liewe broer en suster, hier's van ons vrouens en jong meisiekinders wat na चलकर konstandighede groot word en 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 in haaglike konstandighede bly en wat nie eers behoorlik die geleentheid kan aanvat om byvoorbeeld kafeetjote te loop nie omdat da disrespek omdat daar geen geen respek vir vrouens is baie baie min respek word vir vrouens en vir jong meisiekinders gewys hier buitekant en ek wil vandag vir julle sê ons sien die opstande nie net in Suid-Afrika maar soms oor die hele wêreld, maar veral in Suid-Afrika wat ons in die laaste tyd gesien het, waar ons gehoor het oor die nuus hoor in een week word daar 21 vrouens vermoor. As ons hoor hoe word kinders vermoor en verkrag en by riviere beweet word hulle in riviere ingegooi, hulle word ondergrond begrawe, hulle word in asblikke gegooi. En dan hoor jy ook van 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 aborsies, van die disrespek wat daar nie net vir vrouens is nie, maar vir lewe in ons land. En my liewe broer en sister, as jy as jy gewoonde persoon is wat nog melk drink en jou geloof, as jy 'n Christen is, as jy nie 'n Christen is nie, ehm um, wil ek vandag vir jou sê, my raad aan jou, daar is net een weg waarheid en lewe, Johannes 14:6 en sy naam is Jesus Christus. Niemand kom na die hemel, niemand kom na die Vader toe behalwe deur hom nie. Emere raad vandag is aan jou is om jou geloof in die Here Jesus Christus te stel. Baie mense dien God met die mond maar nie met die hart nie. Hulle het geen geloof nie. Hulle glo nie in dit wat hulle glo nie. Maar ek wil vandag vir jou sê die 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 die, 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 die ons ons geloof het kragteloos geword hier buitekant en ek wil vandag vir jou sê daar is 'n Heilige Gees Daar is 'n Jesus wat sy hand uitsteek na ieder en elkeen van van julle toe. Daar is bloed van die lam wat reg staan om jou verlossing vry te maak. En ek wil vandag vir jou sê, daar's baie keer groot redes hoekom ons mense sit waar ons sit hier buitekant. En ek wil vandag vir jou sê vir elke vrou wat verkragt is dat jy moet praat. Jy moet dit openbaar want as jy iets openbaar maak, bring jy hom van die duisternis tot die lig. En ek weet baie keer is dit moeilik. Baie keer is dit naby aan jou, Miskien 'n pa, Miskien is dit 'n oupa, Miskien is dit 'n broer, Miskien is dit 'n neef of stiefbroer of 'n halfbroer. Miskien is dit jou vriend wat jy op die verkeerde tyd op die verkeerde plek was wat wat jou vasgedruk het, wat jou misbruik het. En outomaties na hierdie tipe uh um As skuweelike daad jou getref het, dan voel jy skuldig en Satan wil sit gedagtes in jou hart dat dit jou skuld is. Jy voel vuil, jy voel misbruik en jy het 'n wrok en 'n kwaad in jou hart en klippe op jou skouers wat jy ronddra. En jy weet nie hoe om daarvan ontslae te raak nie. Ons luister, ons lees, ons hoor oor die radio's hoe vroue misbruik en verkragt word en hoe hulle van die swakste bahne en kry soms by die polisiestasie, soms by die hospitale en outomaties daarna word hulle gestuur vir se kundige hulp en berading. Maar op 'n ouene van die dag die grootste hoe kan ek sê die grootste fout wat gemaak word is dat ons vrouens of jong meisie kinders wat verkragt word nie bevryding ontvang nie. Nou luister baie baie mooi. Ons moet besef en ons moet weet veral as ons ons hande opsteek in 'n gemeenskap van gelowiges wat glo in Jesus Christus en ek weet onder my medemens onder onder bruin mense onder swart mense onder wit mense is daar verskriklik baie van my landgenote wat Jesus Christus aanbid en dien wat glo in Jesus Christus wat die Drie-enige God aanbid en dien God die Vader, Seun en Heilige Gees baie baie belangrik En wat ek altyd sê, jy moet kan weet waar hierdie aanslag vandaan kom. Jy glo byvoorbeeld in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien? Nee, jy kan nie die Heilige Gees sien nie. Vertaai, en dit is waar die grootste fout inkom. As jy van haar dood gaan, waar wil jy heen gaan? Jy wil graag, jy wil graag hemel toe gaan, die plek waar jy en jy wil gaan is in gees. Jy dien God die Vader, Seun en Heilige Gees. God sit op sy troonstoel bo in die hemel. Kan jy hom sien as dit geestelik of vleeslik? Nee, dit is geestelik. As jy tot bekeer kom, ontvang jy God se Gees. Wat is dit? Die Heilige Gees. Is dit geestelik of vleeslik? Dit is geestelik. Vertaai, jy, jy moet hierdie hele prinsip van ons geloof verstaan. Jy sien baie van ons Christene wat sê ons is kinders van die Here ons glo in Jesus ons wil glo in God die Vader seën en Heilige Gees ons wil glo in die hemel ons wil glo in die engele maar ons wil nie glo in Satan en sy bose magte nie ons wil nie glo aan hel nie en dit is waar 'n gebrek aan kennis inder 'n onkunde wat baie baie van ons mense tot 'n val kom my liewe broer suster die Bybel sê vir jou Efesiërs 6:12 jou vyand is nie teen vlees en bloed nie Jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. So die probleem wat die Here deur daai woord sê, is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit 'n persoon manifesteer. En dis hoekom dit so belangrik is om te weet dat jou liggaam, my liggaam, jou pa se liggaam, jou ma se liggaam, jou oom se liggaam, jou oupa se liggaam bestaan uit 'n siel, 'n gees en 'n vlees. Dit is baie baie belangrik. En Jesus Christus, die seun van God, Dit os kom leer dat 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan die slegte vrugte daarin, 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Nou baie baie belangrik. Satan kan jou geestelik aanval. Baie baie Satan kan jou op twee maniere aanval. Hy kan jou geestelik aanval Bybbel belangrik watte jou en jou emosies aanval en wat allerlei gedagtes in jou denke plaas en jou hart plaas om in sonde te lewe. Vertaal die gedagte van sonde vind in jou hart plaas. Moet ek dwelm gebruik ja of nee? Moet ek vooriewind op se seksie ja of nee? Moet ek vermoor ja of nee moet ek verkrag ja of nee moet ek die saterdag onheilig ja of nee moet ek my kinders opoffer aan afgodsdienste ja of nee jy sien my lieve broer suster satan se daai gedagtes van sondes in jou hart en as jy dit kos gee dan ontkiem daai saad en jy gaan lewe natuurlik daai sonde uit nou baie baie belangrik dat Satan kan jou geestelik aanval en dan kan hy jou natuurlik vleeslik aanval. Ek wil hê julle moet dit baie baie mooi verstaan. Jy wil weet waar hierdie aanslagte vandaan kom en ek verduidelike tans aan jou. Nou as Satan vleeslik aanval, dan gebruik hy mense as vestings om sy vull werk te doen. Ek wil hê julle moet baie mooi luister. Ja, hierdie leerstelling is vir vrouens wat verkragt is en as jy nie 'n vrou is aan die ander kant van hierdie telefoon wat ooit in jou lewe verkragt is nie, Ehm uh, as jy welkom natuurlik te luister en te hoor hoe die Here my kom leer het om juist met hierdie tipe sake te kan werk en ehm um Leer daardeur wat op die ou en vyf dae ons gaan nie vandag net die probleem openbaar nie. Ons gaan nie ek gaan nie net vir die mense wys waar die probleme lê nie. Ek gaan vir hulle die oplossing gee van hoe om hoe om verlos en vry te kom daarvan. Verstaan jy dit? Jy kan nie net gaan verbad en vir berading en so kundige hop en dis verby. Dis klaar nie. Dis hoekom baie vrouens in opstand kom. Dis hoekom baie vrouens probleme in hulle huwelike het. Dis hoekom baie vrouens niks met mans wil uit te waai nie. Hulle gaan eerder in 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 'n uh, hoe kan ek sê dieselfde te slagverhoudings in. Byvoorbeeld, ek gee net 'n voorbeeld omdat hulle meer sekuriteit by 'n vrou het. Hulle het nie daai vrees, daai angs, daai bangs, daai skok 'n uh, 'n uh, gees in hulle vir die mans nie. Vertoning daai dit dit is alles maar die werke van Satan. Nou baie baie belangrik, as Satan jou aanval in vlees. Kan hy jou aanval deur 'n oupa? Hy kan jou aanval deur jou pa, hy kan jou aanval deur jou broer. Hy kan jou aanval deur 'n stiefbroer, hy kan jou aanval deur 'n halfbroer. Hy kan jou aanval deur 'n neef, deur 'n oom, hy kan jou aanval deur 'n vriend wat jy ontmoet het, hy kan jou aanval deur 'n heeltemal 'n ander vreemdeling, 'n vreemdeling hier bytel of hy witbruin of swart is. Vers, Verstaan my mooi wat die Here vir jou wil leer es laat satan gebruik mense as vestings om sy vuil werk te doen hier buitekant en ons moet dit natuurlik open ons moet dit identifiseer en ons moet die ons moet die vyand kan identifiseer vir wie hy is verstaan jy wat wat satan wil doen hy hy gebruik 'n uh, 'n allerlei geweld haat en misdaad gebruik hy om mense te mekaar op te sweep. Verstaan jy? Dit wat Satan doen. En daar waar ons nou mekaar beklein, ons kan mekaar nie vergewe en ons haat mekaar. Daar sit hy eenkant en hy lag natuurlik vir jou uit. Dis wat hy doen. Want dit is wat hy outomaties. Hy wil daai wrokke, daai haat en kwaad en onvergewensgesindheid. Dis wat hy wil bereik hierdeur. En ongelukkig Ek wil vandag vir julle sê dat uh, seks is een van Satan se grootste grootste aanvalswapens hier buite of in nou voor huwelikse seks is dit of dit pornografie is. Ek wil vandag vir julle sê daar's 'n skrifwoord te God se woord en dit is 1 Korintiërs 6:18 waar die Here die volgende sê in die woord: "Julle moet niks met seksuele losbandigheid te doen en luister baie mooi. Elke ander sonde wat die mens doen, verbyte sy liggaam plaas." maar iemand wat seksueel losbandig lewe, vergryp hom aan sy eie liggaam. Jy sien my liewe broers en susters, luister baie baie mooi. En ek praat veral vandag met die vrouens wat verkragt is. Ek wil vandag vir jou sê, luister baie baie mooi. Wat gebeur As jy verkragt word, luister baie baie mooi. Behalwe dat daar skok en angs en vrees, al daai emosies wat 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 deel word van jou liggaam, vertaai daai verwerping, daai depressie, daai uh, onvergewensige sinheid en haat teenoor jouself en teenoor die persoon wat dit aan jou gedoen het of jy die persoon ken ja of nee. Dit is alles emosies wat deel word van jou lewe, maar luister baie baie mooi wat ek nou aan jou gaan openbaar. As 'n persoon jou verkrag, luister baie mooi. As hy met jou seksueel verkeer, verkeer dan daar vyf dinge wat met jou gebeur. Alrite, punt nommer 1, as jy 'n maagdlikheid was, as as, as jy 'n maagd was, dan word daai maagdlikheid gebreek. Baie baie belangrik en daai maagdlikheid is 'n bloedverbond. Luister mooi. Dain moontlikheid is 'n bloedverbond en wie ook al met jou seks gehad het die eerste keer of dit nou jou verkragter is en of dit of jy opgeoffer is aan 'n ander aan 'n ander aan 'n tipe van 'n afgodstempel of losie of vrymeslaa of wat ook al en of dit familie is jou pa jou broer jou oupa jou neef halfbroer wie ook al met jou eerste seks het het geestelike reg oor jou liggaam deur daai bloedverbond. Baie baie belangrik, so skryf dit neer. Punt nommer 2 Omdat hy met jou seks het, word jy een in gees met daai persoon. Baie belangrik, al is hy jou verkragter. Dis wat outomaties gebeur. Jy word een in gees met hom. Lyster baie mooi. Dan pin nommer 3 word jy net een in gees met daai persoon nie. Jy word een in gees met alles wat deur sy bloedlyne kom aan ma en pa se kant byvoorbeeld. All right, klinkte baie mooi. Dis pin nommer 3. Pin nommer 4 daar's 'n sielsbinding tussen jou en hom met daai persoon. Okay, dis pin nommer 4. En pin nommer 5 as dit buite die huwelik plaasgevind het, as dit nie jou man is of jou weet jou man is nie. Dan as dit seks ver buite die huwelik plaasvind, dan daar's 'n vloek oor jou wat dit aanbetref. So dis die 5 punte wat outomaties gebeur met jou as jy in daai in daai ek wil op 'n vir jou sê deur deur daai noodlot gaan, deur daai afskuwelike praktyk geraak word. All right, so dis outomaties wat gebeur. Nou outomaties of jy nou daarna saak by die polisie aangee en of jy daarna bad en jouself skoon maak en gaan vir toets en berading en so kundige help. Op 'n oomblik van die dag moet jy besef en jy moet weet jou liggaam bestaan uit gesou gesinne vlees en nou wat outomaties daar gebeur. As 'n oupa jou verkrag. Luister baie mooi, luister mooi wat ek vir jou sê. As 'n oupa jou verkrag of 'n pa verkrag jy of 'n neef of 'n broer of 'n oom of 'n halfbroer of 'n stiefbroer of enige vreemdeling hier buite, kom verstaan jy, kom, kom, enige vreemdeling. Alles is swart, alles is wit, alles is bruin. Wie manifesteer deur daai persoon? Kyk nou mooi, dis wat Jesus Christus van jou verwag. Jesus wil nie hê jy moet melk drink in jou geloof. Hy wil hê jy moet vleis eet vandag in jou geloof en jy moet mooi luister. 'n Boom word aan sy vrugte geken. Is Jesus Christus binne so 'n persoon? of vir Satan binne daai persoon in gees. Onthou, jy glo nie uit die gees kan jy uit die gees nie. En dis hoekom die Here in sy woord vir, sê, "Jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lug. Jou vyand is in gees." Onthou, Satan en sy bose magte was ook deur God geskaap. Hulle was ook in die hemel, maar hulle het in opstand en hoogmoed teenoor God gekom. Hulle wou nie onder God se gesag nie buig nie. Satan wou self God wees. Verstaan jy? Hy wou self, hy wou vir God wys hy's beter as God. En God het hom uit die hy het gewerp en hy het so 'n bliksemstraal op hierdie aarde neergeval. Dis outomaties wat gebeur en hulle is tussen ons. Jy kan hulle nie sien nie, want jou gees is hoogs toe. Nou baie baie belangrik. As oupa of pa of oom of neef of 'n broer of 'n wie dit ook al is, hierdie lelike goed aan jou doen, wie is binne hulle? Satan in hom of is Jesus Christus binne hom? Oké, okay, jy is dood reg. Satan is binne hom. Verstaan jy wat ek probeer? Dis wat die Here wil hê jy moet vandag ervaring beleef. En Satan misbruik daai mense as vestings om sy vuil werk te doen. Nou in daai oupa of daai pa of daai oom of waar daai broer of oom of vreemdeling, vertooi daar's daas kieselike deer in daai persoon se lewe op hy's miskien self in sy lewe verkrag of gemolesteer op patas hy's jou moet ek ook opgeoffer aan allerlei uh, uh, afgods uh, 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 hoe kan ek sê 'n instansie soos vrymesselary en daai tipe goed nou so, al wat satan doen Daar daar daar's geeslike deure in daai persoon se lewe oop van van Satan of dit nou deur sy eie sondes is of deur sy bloedlyne, daar's 'n reg van Satan om binne daai persoon se lewe te wees. En ongelukkig wat outomaties gebeur, baie van ons pa's en ons broers en ons oupa's en ons neefs word in sonde ingebore. Psalm 51 vers 7. Nou God sê in sy woord, Eksodus 20 vers 2 tot 6, hy straf tot in die derde en vierde slag van die wat hom haat, my betoog sy liefde tot aan die duisendste geslag van die wat hom liefhet. Nou ongelukkig baie van ons voorgeslagte het ook betrokke geraak by hoerery en by bloedskandis en by moord en oorlog en selfmoord en ja, die eerste gebod sê jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, hoe jy Here verstaan met al jou krag. En ongelukkig het baie van ons voorgeslagte betrokke geraak by al hierdie valse praktyke en okkultiese afgodsdienste en en valse geloof. Nou, Hulle klinkte baie baie mooi. As 'n oupa jou verkrag het of 'n paart jou verkrag of 'n oom met jou verkrag of 'n neef of 'n broer of 'n halfbroer vir stiefbroer of 'n vreemdeling dan het ek jou die punte aan jou geopenbaar wat outomaties deel van jou sieelinggeestesareas geword het. Dit raai baie baie belangrik. Maar as 'n naaste 'n naaste 'n persoon vertooi as 'n naaste bloedverband As hy met jou seks gehad het, as hy jou verkrag het, dan is daar outomaties 'n vloek van bloedskande ook oor jou baie baie belangrik. All right, so dit kom neer dat op die ouene van die dag wie dit ook al aan jou gedoen het daas kanale, daas geestelike deur in jou lewe op in outomaties omdat ons nie die regte leiding die ons word met 'n hawe waarheid binne ons kerke bedien my liewe broer en suster. Nou outomaties onderskeiding van gees is een van die 9 gawes van die gees as ons dit lees in 1 Korinteërs 12 vers 1 tot 11. Nou daai onderskeiding van gees gebruik ons natuurlik met die stem van die Heilige Gees om bevryding op soop tipe persoon te doen wat deur hierdie verkrachting geraak word. Baie baie belang nou, al wat Satan doen, hy gebruik daai oom, daai pa, daai oupa, daai neef, hy gebruik daai mense om sy koninkryk te vul. Vertooi om om jou te bind aan sy koninkryk in gees. Vertooi, so dit is wat outomaties gebruik, dit is wolf en skaap klere en hy's vasgevang in die bose mag van Satan. En dit is hoekom die woord ook sê in Johannes 8 vers 34 tot 36, as jy in sonde lewe, jy is jy 'n slaaf van die sonde en as die seun van die mens jou vrygemaak het, sal jy werklik vry wees. Sal jy waarlik vry wees. Nou Romeine 7 vers 20 sê die Here, as jy sonde doen wat jy nie wil doen jy dan is dit die sonde in jou dit is Satan verstaan jy in geeslike taal praat ons van sonde in geeslike taal praat ons van Satan en sy bose magte nou as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie dan is dit die sonde in jou wat dit deur jou doen en outomaties 'n swiet op jou pad kom, outomaties verkrachting oor jou pad kom, dan raak dit jou geeslik en vleeslik baie baie belangrik en jy sal lees in 2 Korinteëre 7 vers 1 sê die Here jy moet geeslik en vleeslik gesuiwer word. Die beloftes is daar vir ieder en elk van ons. En dis wat Satan wil doen. Jy weet, uh, Niemiet kan jy deur af deur 'n verskriklike groot tromma nie. Jy jy neem jouself baie baie kwaliteitsvol skuldig, jy voel skuldig, jy voel vuil, jy voel misbruik en jy voel skaam en jy voel bang. En en outomaties as jy vertaai vir alles dit by jou oupa kom of jou pa of jou oom of jou neef of jou broer of jou halfbroer of wie ook al hierdie dinge aan jou gedoen het, nou dit raak e familie ook want daar's bloedskande betrokke en natuurlik raak jy bang om te praat want hulle hulle dreig jou met die dood hulle hulle sal jou vermoor hulle sal jou stil maak en weet wat dit is outomaties hoe satan te werk gaan want dit baie baie belangrik baie van ons vrouens bære hierdie tipe dinge baie baie ver in hulle harte weg hulle bly eerder stil hulle praat nie daaroor nie hulle gaan soek nie 'n hoppie hulle gaan hulle gaan dit weet aan die polisie 'n klag lê by die polisie nie Hulle wil dit in hulle lewens alleen dra en dit is waar die grootste grootste fout gemaak word. Jy wil daai juk, daai wrok, daai kwaad, daai trauma wat jy deur het, wil jy in jou eie hart dra. En baie kere gaan praat kinders daaroor of jou meisie kinders daaroor en hulle kry nie die regte leiding hulle word nie gehelp nie en weet jy wat nou nou trou jy eendag nou jy en jou man groot probleme in julle huwelik jy, jy is koud jy het geen lust vir seksuele kontak nie en jy is 'n teleurstelling in elke afdeling van jou van jou van jou van jou, jou huwelikslewe wat die seksuele afdeling uh, uh hoe kan ek sê afdeling aan betref en op die einde van die dag eh uh, begin jou man rondslaap en jy begin jouself verkwalik en jy begin of jy of dit heeltemal 'n teenoorgestelde effek wat jy begin rondslaap in jou huwelik en jy jy het nie meer beheer oor jouself wat jy begin wat Satan jou misbruik as vesting om elke liewe man mee te slaap en so gebruik Satan jou as 'n vesting en outomaties word jy dan ook die slegte vrou wat Spreuke 5 en Spreuke 7 ons waarsku. Nou baie baie belangrik Ek wil vandag wil ek nie net die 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 oortreding van verkrachting aan jou uitwys nie. Baie baie nou ek het jou vir jou verduidelik waar kom dit vandaan. Dis alles alles aanvalle van Satan. Of onthou God is Gees. Ons moet God in Gees aanbid ook. En weet jy wat as ons kyk na die Bybel, is daar twee voorbeelde wat die Here vir ons gee waar verkrachting plaasgevind het. En uh, ek wil net daai daai skrifte oopmaak terwyl ek met julle praat. Ehm um, ek gaan dit nou nie fisies self lees nie, maar ek wil graag hê dat jy op jou tyd uh self daardeur sal werk en dan ehm um, hoe kan ek sê uh deur dit sal werk en kyk die foebo wat die Here ook vir ons wys. Jy sal lees in jy kan 'n nota maak daarvan Genesis 34, Genesis 34 vers 1 tot 31. Was daar was Jakob se dogter Dina word sy verkragt. Nou baie baie belangom dit kort op om te som, het sy by vriendinne gaan kuier. Verstaan jy en daar was 'n man met die naam eh uh, Siegem. Hy was die seun van die eh uh, Jewit eh uh, uh, Gamor, 'n uh, volksleier. Hy het haar gesien, hy het haar gegryp en hy het haar verkrag. Dit word ook so in die Bybel aan ons geopenbaar. Nou op die 15de dag as jy daardeur sal lees, jy ook sien hoe het, hoe Jakob se seuns natuurlik opgetree teenoor daai man en omdat hulle haar soos 'n hoer behandel het. Dit is wat dis hoe die Bybel dit beskryf. So Wat wanneer wanneer word jy verkrag? As iemand in jou privaat spasie inbeweeg sonder dat jy vir daai persoon toestemming gegee het. Vertel of vertel wat wat die verskil tussen betasting byvoorbeeld is en verkrachting is met verkrachting vind die seks daad fisies plaas waar daai persoon een en gees met jou word waar betasting as iemand jou net aan jou borse byvoorbeeld gevat het of aan jou privaat uh, uh, dele gevat het is daar 'n sielsbinding tussen jou en daai persoon wie hy ook al is met betasting dit moet natuurlik onder bevryding en sondebeleid moet dit natuurlik uh, belei word en vir die Here gevra word dat daai sielsbindings gebreek word maar met verkrachting het daai vyf punte deel van jou lewe geword so baie belangrik dit is die eerste voet variere vir my vir vir my gegeef en baie baie belangrik wat het outomaties daar gebeur. Die Here leer vir ons dat slegte goed gebeur soms met goeie mense. Baie baie belang. Ons sien, ons sien byvoorbeeld vir Kain wat vir Abel doodgemaak het. Ons sien wat outomaties wat het wat het Josef se broers aan hom gedoen wat hy in 'n put gegooi is en toe as 'n slaaf uitverkoop is na Egipte toe hy in die tronk eh uh, eh uh, uh, weet hoe hy op die tronk in die tronk uh, beland het. As ons so sien by voorbeeld met Job, 'n goeie man van die Here, 'n goeie boek om te gaan lees. Uh uh Job het was 'n groot kind van die Here wat in elke afdeling van sy lewe 'n voorbeeld vir sy mense en vir sy medemens gewees het en Weet jy wat daar leer ons in Job 1 en Job 2 hoe kom Satan in die troonkamer in en hoe hy sy regte op om vir Job aan te val om vir Job te beproef. En die Here sê jy kan enigiets aan hom doen, moet hom net nie doodmaak nie. En weet jy wat? Een nog 'n groot aanval aanvalswapen van Satan is natuurlik dood. Dis is moord, selfmoord en aborsies. En hoe hy kom en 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 reg by die Here verkry om al 10 Job se kinders natuurlik weg te neem. Vertel jy, te Job het al 10 sy ken ons op 'n slag verloor. Die Bybel leer ons hoe die Satan nog steeds kom en ook al sy rykdom, sy besittings opgeëis het en op die einde van die dag wat daar 'n verwoede aanslag op Job se gesondheid ook was en wat hy op die vulles hoop opgeëindig het met sweere, verstaan jy met 'n potskerf wat uit die sweere afgekrap het. En daardie Here vir ons kom wys met sy woord dat hoe kan satan beproewings aanvra en aanvalle om jou geloof natuurlik te toets en te beproef verstaan hy? dit is wat outomaties bi as ons kyk wat is Byvoorbeeld, wat is Daniel deur vir uh, sy geloof? As ons sien wat te Saterdag Mesag Abed 9 deur, vir hulle geloof slegte goed gebeur soms met goeie mense. Daar's Jesus, het hy verdien om vermoor te word aan die kruis? Nee. Maar hoekom is hy vermoor omdat hy die waarheid gepraat het en deur wie deur sy eie mense? Het hy dit verdien? Nee. So slegte goed gebeur soms met goeie mense. En in hierdie geval, as ons kyk wat met Jakob se dogter Dina gebeur het, was dit 'n slegte ding wat met 'n goeie mens gebeur het. Verstaan jy? Daar was met wendinge redes hoekom dit op pad gekom het nie maar op die einde van die dag daai persoon is op die einde van die dag het die het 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 diena het, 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 het Jakob se seuns natuurlik 'n uh, um en uh, vermoor, om doodgemaak. Nou die ander voorbeeld wat die Here vir my gee, uh, wat jy ook kan lees, jy kan 'n nota maak daarvan is 2 Samuel 13. 2 Samuel 13 vers 1 tot 39. Daar sal jy lees van Dawid se dogter Tamar, uh word verkragt, nee, vertaai deur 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 uh Amnon, uh die die ander seun van Dawid. Nou baie baie belangrik, jy sal sien dat dat uh uh hoe kan ek sê dat as ons kyk na Dawid se geval, Dawid het verskriklik baie vrug en seën oor sy lewe gehad. God het Saul se koningskap van hom afgeskeer en dit alles vir Dawid gegee. Dawid het verskriklik baie vrug en seën oor sy lewe gehad tot die dag wat hy met Bathsheba oorspel gebleeg het, tot die dag wat hy indirek verantwoordelik was vir Urija se dood. My liewe broer en suster, van daardie man se lewe heeltemal uit mekaar uit begin val en een van daai uit mekaar uitval punte wat ek kan julle wel openbaar is dit wat Dawid se een broer natuurlik aan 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 Dawid se dogter gedoen het Tamar. Nou, dit was nie net verkrachting wat wat die broer aan die suster gedoen het daarin, dit was ook natuurlik bloedskande, baie baie belang. Nou, dit wat outomaties in daai geval gebeur het, was outomaties ook 'n bloedlyn vloek. Vertaal jy die paad op getree daai tyd, hy het, hy, hy deure oopgemaak, geeslike deure oopgemaak vir Satan om hom aan te val en jy sal lees verder as jy lees in uh, 2 Samuel 12:14 het die Here ook opgetree deur die na die profeet Nathan gepraat na Dawid toe wat die Here vir hom sê omdat jy die die duiwel die vyand van die Here uh, deur hierdie daad deur hierdie sondes rede gegee het om vir God te laster sal hierdie seën van jou sterf so Satan uh, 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 hoe kan ek sê Dawid het nog 'n seën ook verloor deur daai optredes van hom vertاين outomaties was daar geestelike deure oop in Dawid se bloedlyne om natuurlik aan te val en ons ons het gesien hoe Absalom byvoorbeeld in opstand gekom teenoor sy pa. Hy was op 'n stadium sy pa gedat doodmaak het. Hy het by sy pa se byvrouens geslaap en Absalom is op 'n einde van die dag het hy vir Ammon, Amnon Amnon uh, doodgeslaan en Absalom het op 'n einde van die dag is hy ook vermoor. En dis hoe ek vir jou sê, weet jy wat daai persoon se hele lewe het uitmekaar gevaal. Maar as ons ook kyk na Dawid, verstaan jy al was hy die koning van Israel gewees omdat hy egbreuk gepleeg het. Uh, met met bazierbaar oewerspel was dit outomaties ook 'n sonne wat tot die dood toe gelys. So outomaties wat daar moes gebeur het Dawid moes doodgemaak geword het. Vir daai wat 2 of 3 gety is dit gestaaf en bevestig is, moes Dawid doodgegooi het met klippe. Hy was ook indirek verantwoordelik vir Richa se dood. En as jy iemand anders te vermoor het indirek, hom vermoor het as jy as jy die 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 senterpunt is van 'n persoon wat sy lewe vermoor het. Kyk God wat in jou hart aangaan en outomaties moes Dawid ook vir daai oortreding die dood gekry het. Vir daai eintlik moes Dawid na regte met klippe doodgegooi het in daai twee oortredings. Vir daai maar ja, dit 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 tot op die einde van die dag het dit heel, heel waarskynlik het hy dit stilhou. Daar was nie baie gepraat daaroor nie en God God het op so 'n manier 'n uh, bloedlyn vloek, 'n straf gebring deur na die nageslag toe deur Dawid se se ongehoorsaamheid. Verstaan my liewe broer en suster, hoe diep hierdie dinge is, hoe jy geestelik daarna moet kyk. Nou baie baie belangrik, as jy vandag na my luister en of jy 'n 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 bruin vrou is en of 'n swart vrou is en of jy 'n wit vrou is, outomaties as hierdie tipe afskuwelike daatenoetlot jou tref, dan bou jy 'n haat vir daai persoon op. En jy gaan bære groot groot klippe, selfs rotse binne jou hart. En daai dat dat dat's verskriklik onvergewensgesindheid en jou hart teenoor daai persoon wat jou daai leed aangedoen het outomaties en partykeer is dit nie net oor daai persoon self nie maar ook teenoor jouself jy haat jouself jy voel nie meer mooi vir jouself jy voel misbruik jy voel vuil jy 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 voel nie goed genoeg vir hierdie wêreld hierby jy voel nie goed genoeg vir jou eie man nie verstaan jy wat ek probeer vir jou sê omdat ander mense gekom het omdat Satan ander mense misbruik het as feestings om sy vuil werkie buite te doen. Nou baie baie belangrik. Ek kan jou vandag help. Ek kan jou vandag help om totaal en al verlossing vrygemaak te word en wat wat outomaties hier gebeur. Die Here weet wie sit aan die ander kant van hierdie telefoon. En altoe outomaties wat ek gaan doen, ek gaan jou aan die hand vat en ek en jy gaan saam soos Simon Petrus uit die boot uit klim. En in geloof gaan ons glo in dit wat ons glo. Ons gaan op hierdie water stap en ons gaan die Here vertrou om jou natuurlik verlos en vry te maak. Maar my liewe broer en sister luister baie mooi. Elke meisiekind wat vandag na my luister, da kan nie vrug en seën wees as jy nie opreg is van hart nie. En daar's 'n skrifwoord wat die Here op my hart druk terwyl ek met jou praat. Hierdie dit wat ek vandag hier praat is nie voorafberei nie. Ek praat totaal en al uit my hart uit. Daar's 'n skrifwoord wat ek vandag vir jou wil gee wat die Here vandag vir jou wil gee. En dit is Matteus 6 vers 14 15. Matteus 6 vers 14 15. Jy sal lees daar staan geskrywe dat as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. Baie baie belangrik. Dit gaan nie help jy gaan omdraai en gaan sê maar weet jy wat, ek kan daai persoon nie vergewe nie. Ek haat hom, ek sal hom nie, ek wil ek ek, ek wil niks met hom te doen hê nie, nie. Die Here sê vir jou, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. Jy moet 'n persoon kan liefhê, onvoorwaardelik kan liefhê soos Jesus Christus ons liefhet. En jy moet 'n persoon kan vergewe soos Jesus Christus ons vergewe het, onvoorwaardelik. Verstaan jy, jy gaan miskien jou moederlik, jou oupa, of jou pa, of jou oom of jou broer of wie ook al hierdie lelike dinge aan jou gedoen het. Jy gaan hom heel moontlik moet vergewe. En as jy bereid is om om te gee, vergewe beteken nie noodwendig jy gaan jou maaglikheid byvoorbeeld terugkry nie as ek dit so kan stel. Jy gaan daai persoon onvoorwaardelik moet vergewe. Maar jy gaan deur God se oë na hierdie wêreld moet kyk en nie deur jou eie oë nie, nie deur menslike oë nie. Jy gaan deur God se oë na hierdie wêreld moet kyk en jy gaan moet besef en weet vandag in jou hart dat ons God God die Vader, Seun en Heilige Gees, die Drieenige God Die God van Abraham, Isak en Jakob, die God is wat ek is. Hy's koning van volke van nasies wat gister, vandag, môre altree dieselfde is. Dat daai selfde God vir jou geskape het, daai selfde God het vir my geskape. Ons God het alles en almal hier buite geskape. Die see en alles daar in die land en alles op die hemel, alles daarbo. Ons God het elke mens, elke dier geskape, my liewe broers en susters. Ehm um, of 'n persoon wit is en of hy bruin is en of hy swart is of hy geel is of hy of hy blaas is en of hy pink is of wat jy ook al wil sê maak nie saak watte taal praat jy nie of hy Jood of nie Jood is of hy in Israel bly Australië, Nieu-Seeland, Amerika, Engeland, Suid-Afrika ons God het alles en almal geskape jy jy moet hierdie hele grondbeginsel en fondament van ons geloof moet jy 100% verstaan, 100%. En jy moet besef en jy moet weet dat God vir ons almal 'n vrye wil en keuse gegee het in ons lewens. En ongelukkig deur die oortredings nie net van onsself nie, maar ook van ons voorgeslagte is daar groot geestelike deure vir Satan oop. Bloedlyn vloeke wat deur walle is en bloedskandes en hoerery in die bloedlyne deurkom wat 'n 'n ongelooflike groot impak op ieder en elkeen van ons het hier buitekant. En ek wil vandag vir jou sê, as jy kyk, as jy saam met my vandag byvoorbeeld op Tafelberg staan en jy kyk na ons land en vlees, dan gaan ek vir jou vra, kan jy die Heilige Gees in hierdie land sien? Dan gaan jy vir my sê nee Koert, ons kan dit nie sien nie want ons mense is geestelik siek. Die probleem is nie witbrein en swart nie, my liewe broer en suster. Dit gaan oor die gees wat 'n mense is. Daar's absolute groot probleme wat enige man wat in 'n vrou se privaat spasie inkom sonder toestemming wat alsoos 'n hond misbruik en ons het so honderd weggooi baie keer hulle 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 soos vloerlapbe behandel in strate los en hulle vermoor ons lees ons luister oor die nuus 21 vrouens in een week wat vermoor word en dit baie keer deur hulle eie eggenote en hulle eie vriende daar's groot fout ons land is geestelik siek ons mense is geestelik siek en ek wil vandag vir julle sê weet jy wat jy wat vandag na my luister Of jy jou verkragter ken, ja of nee, miskien was jy 'n klein klein babatjie want jy kry siek mense hier buite wat wat geestelik siek is wat met 1, 2 jarige babas verkrag, hulle verinne woes uit mekaar uit druk. En dit is wanneer 'n mens so 'n dier word. Verstaan jy God het die mens goed geskape as beeld van hom, van ons God ons geskape. Maar die Here Vertaai 'n mens kan ons ons sien in mense hoe die mense kan opbou wat hulle die grootste geboue kan bou en slim en wysheid het en hoe die Here ander mense kan gebruik om ander mense te genees en gesond te maak. Verstaai die Here seën die mense met soveel wysheid, insig, kennis en krag. Maar dan wys die Here ook vir ons hoe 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 kan mense soos diere word? wat geen respek het vir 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 'n vrou of vir 'n kind nie. Wat hulle soos diere raak en en hulle self die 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 hoe kan ek sê die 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 die, die reg toe eien om met vrouens en kinders te maak soos hulle wil. En ek kan vandag vir julle sê die probleem is nie God se skepingswerk nie. Dis die boosheid wat van binne af uit uitmanifeesteer. My lieve broer en suster Satan en sy bose magte is hier op aarde. Hulle het nie verdwyn nie alles het ons. En so Satan jou geestelik kan aanval, so kan Satan jou vleeslik ook aanval. En dis waar hy deur 'n oupa of 'n oom of 'n pa of 'n broer manifesteer. Jy weet daar's 'n skrifgie in God se woord. Ek wil dit ek wil dit somme wil ek dit ehm um, vir julle lees. Ek probeer. Ek wil net gou in die woord uh, my my skrif kry wat ek vir julle wil wys wat die Here sê in sy woord dat hy Verstaan jy dit is Matteus 10 vers 34 tot 36 Matteus 10 vers 34 tot 36 Daar sê die Here dat Jesus het nie die vrede gebring nie maar die swaard verstaan jy hy het tweedrag gebring tussen pa en seun ma en dogter skoonma en skoondogter die woord sê 'n man se eie huismense sal sy vyande wees en wat die Here daardeur probeer vir ons almal leer es dat Satan kan ons deur enige persoon aanval of vir jou pa of vir jou broer of vir jou oom is of vir jou tannie is of of dit jou vrou is Satan kan deur enige persoon manifesteer en verstaan hier kan ook in die in die ander evangelie boeke gaan lees onder daai selfde skrif we, um, maar die Here ook sê dat dat 'n uh, huisgesin sal onderling verdeeld wees 3 teen 2 en 2 teen teen 3. Verstaan jy? Dit is wat belangrik is om te verstaan wat die Here die geestelike aspek aan ons geopenbaar het. Nou baie baie belangrik. Ek aan vandag vir jou wat 'n jong meisiekind wat miskien 'n baba was, wat 'n jong meisiekind is, wat miskien 'n ouer vrou is wat verkrag is, wat iemand in jou privaat spasie inbeweeg het sonder dat jy toestemming gegee het. Ek kan jou vandag help. Ek het vandag het die Here vir my 'n resept op my hart gelê vroeg vanoggend 25ste Junie 2020 die wysheid en die kennis wat ek het wat ek op opge, opgebou het in hierdie amper 7 jaar wat ek in die bedieningswêreld is. Die Here gebruik my lank in hierdie kanale. Maar vanoggend het die Here hierdie boodskap op my hart gelê om te sê koord klim uit die bootheid. Vertrou my en gloof dat ek kragtig sal werk met die persoon wat aan die ander kant van hierdie telefoon is. Maar ek wil vandag vir jou sê, daar gaan die vrug en seën wees op dit wat ons gaan bid. Ek gaan vir jou bid. Ek gaan hierdie saak voor die Here plaas want die Here weet wat met jou gebeur het. Hy was nie blind en doof nie en daar's 'n doel daar se rede. Jy moet eendag onthou dat daar's diepere bevrydings behalwe vir verkrachting. Baie, jy ek gaan Ek gaan in die kanaal werk van verkrachting vandag, maar daar's dieperre bevrydings natuurlik as daa oop deure, daar's daai geeslike deure en uh, jou lewe oop is soos byvoorbeeld deur jou bloedlyne gaan jy dieperre bevryding ontvang want jy wil nie 'n bloedlyn vloeke wat deur jou bloedlyne kom wil jy op jou skouers dra nie jy wil dit nie in jou hart ronddra nie jy wil siel gees vlees verstand ten harte verlossing vry wees van alles wat regte oor jou wat satan regte oor jou lewe het maar vandag gaan ek die geleentheid gebruik om jou te help op hierdie een kanaal want die Here dit op my hart gelê maar dit gaan nie daar gaan nie vrug en seën wees As jy nie vandag kan vergewe nie. Mattheus 6:14-15 sê die Here vir jou as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. Baie baie belangrik, moet dit nie in vlees kykie, want jy gaan hom plof. Dit gaan vir jou menslik onmoontlik wees om te dink dat weet jy wat die persoon wat my kom leed maak het, wat my vir hulle woes en seer gemaak het, wat my vuil gemaak het, wat my misbruik het soos 'n soos 'n hond weggegooi het, ek moet daai persoon vandag vergewe. My liewe broer en suster, jou fyantessie teenflees en bloed nie maar teen elke bose mag in die lig. Die probleem is nie jou oupa nie. Die probleem is nie jou pa nie. Die probleem is nie jou broer nie, nie jou neefie, nie jou 'n uh, uh, halfbroer nie of jou of jou oom of jou neef nie. Dit is ook nie die vreemdeling witbrein en swart nie. Dit is die hier is wat deur hulle manifesteer. Vertooi, jy moet nie die vyand kan sien vir wie hy is. Ek sê altyd, moenie die man speel nie, speel die bal. Vertooi die persoon is die man, wie is die bal? Die bal is Satan. Vertooi as jy rugby speel, speel jy tog vir die bal. Jy speel nie die man nie. En dis outomaties wat vertooi jy jy moenie die man speel nie. Jy moet die bal kan speel en outomaties As jy bereid is om hierdie persoon te vergewe wat hierdie leed aan jou aangedoen het, die Here weet wat het jou wat het sy jou aangedoen en die Here gaan jou verlos en vrymaak daarvan. Maar outomaties as jy bereid is om daai persoon onvoorwaardelik te vergewe, selfs 70 mal, sief is dit die woord van God jou leer, dan gaan ons ook daai persoon seën. En ons gaan die Here vertrou as jy daar dat die Here jou صاف verlos en vrymaak sielgees en vlees van enige bindings daar waar jy een in gees geword enige bloedverbond. Ons gaan al daai goedjies bid. Maar outomaties dat die Here jou sal verlos en vrymaak en outomaties sal die Here daai probleem vat in sy hande en hy sal gaan oordeels straffe vergeld. Ons die oordeels straffe vergeldin kom God toe. Het kom nie my toe nie. Kom nie Satan toe nie. Dit kom nie jou toe nie. Kom geen ander mens toe nie. Outomaties. Vertooi as jy in die wêreld lewe, dan gaan jy jou motelike stort vang of 'n bad vang. Hulle gaan jou ondersoek. Hulle gaan sou kundige beraderingswerk op jou doen, maar Syne gees word jy nie aangeraak nie en dit is wat ons outomaties gaan bid en ons gaan die Here vertrou dat die Here verstaan jy vir jou sal verlos en vrymaak van hierdie daad en jy sal ook hoor hoe hoe vat ons die gesag die autoriteit van die woord van God op om outomaties hierdie regte gebreek te kry, outomaties. Maar dis baie baie belangrik dat jy nie met 'n halwe waarheid, met 'n halwe hart dit sal doen. Jy moet God met mond en hart kan kan aanbid en dien. Jy moet 'n persoon kan vergewe onvoorwaardelik. Vertel jy met mond en hart. Baie belang. My liewe broers en susters, voorag tot bekering gekom het, het baie baie mense my ook leed aangedoen. Uh um Ek het daai mense die dag tot op bekering gekom met dit ek vir die het ek daai mense gebel, ek het vir hulle briewe geskryf en ek het vir hulle sê, weet jy wat? Al is ek reg en jy verkeerd, en miskien is jy reg en ek is verkeerd. Ek wil jou vandag vergewe, onvoorwaardelik vergewe, self 70 mal 7 soos die woord van God my leer. En terwyl ek besig is, wil ek jou vandag seën met die volle vrug van die Heilige Gees. Ek bid dit in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. En weet jy wat dadelik was ek verlos en vrygemaak en die Here kon kon optree en die Here kan oordeel straffe vir geld en hy kan as regverdige regter hierdie saak verder vat en dit en en daarmee doen wat hom goed vind omdat ek weet dat elke siel vir God belangrik is 2 Petrus 3:9 sê die Here dat hy staan nie sy beloftes uit nie hy wil graag hê dat almal bekeer en dat niemand verlore gaan nie en outomaties my liewe broer en suster 'n persoon wat verkrag, 'n persoon wat vermoor, 'n persoon wat steel, 'n persoon wat verdruk, 'n persoon wat kinders molesteer en betas en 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 en, en hoe kan ek sê dwelms gebruik en sabbatdag onheilig en owerspel pleeg en ronddoer en egbreek pleeg luister baie mooi wie is binne so 'n persoon dit is belangrik wie is binne daai persoon Satan in daai persoon of is Jesus Christus binne daai persoon natuurlike satan binne daai persone. Dit is wat ons mense moet verstaan. Jy moet dit leer. Dit help jy drink melk in jou geloof, jy word gaan jy sukkel. Dit gaan vir jou onmenslik wees om 'n ander persoon te kan vergewe. Jy moet onthou die woord sê dat enige sonde is vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees laster. Dis wat die woord van God tot ons leer. Enige sonde vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees laster. Nou baie baie belangrik. Dit is Daar is vergifnis, daar's genade vir elke persoon die buite en jy moet onthou dat net man en vrou, net 'n man en 'n vrou kan een in gees word. Vertooi as jy as, as as ons kyk na homoseksualiteit byvoorbeeld waar twee mans met mekaar uh, op 'n on, onmenslike manier seksueel verkeer, jy 'n man en 'n man kan nie een in gees word nie, my liewe broer en suster. 'n uh, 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 Man en 'n vrou kan een in gees word. Dis hoe God ons geskape het en dis hoekom 'n vrou Een van die grootste gawes, dis hoekom ek respekteer vir 'n vrou, want die wat 'n vrou kan 'n nuwe lewe in die wêreld inbring. Verstaan jy, dis hoekom ek soveel respekteer vir 'n vrou. En 'n man en 'n man kan dit nie doen nie. En dis hoekom hulle daar waar ons kinders weggooi of kinders wat aan wil dit wat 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 homoseksuele mense dan daai daar waar ons kinders weggooi, daar vat hulle die geleentheid en hulle neem sulke kinders aan. En dis outomaties word Die nageslag van daai twee persone wat in homoseksualiteit is, word outomaties automat, tot daag gebring. Verstaan jy, hulle kan nie verder 'n uh, uh, kinders maak of 'n uh, uh, hoe kan ek sê, 'n uh, nageslag bou nie. Verstaan jy, en dit is hoekom dit totaal en al van die Antichrist af is. Dis hoekom dit nie God se seën en vrug dra nie en dis hoekom as jy geestelik daarna kyk, sê jy weet waar die probleme lê. My liewe broer en suster, die geesteswêreld is baie baie diep. Net soos jy kan sien vandag, ek wys nie net die probleme uit nie as Christenkind van God. Ek is nie daar met stokke in die hand om jou te slaan oor wat op jou pad gekom het of om mense te wys, weet jy wat, jy's 'n homoseksuele persoon, weet jy wat, jy het seks voor huwelik. Ek slaat jou nou met stokke of ek gooi met klippe nie. Nee, my lieve broers en susters, dis nie wat gebeur nie. Ek wys vir jou die oortreding uit, ek wys vir jou die sonde uit. Ek wys vir jou waar die probleme lê, maar gee ook vir jou outomaties die oplossing. En dit is baie baie belangrik dat Of jy vandag 'n bruin meisiekind is of 'n swart meisiekind of 'n wit meisiekind of jy in 'n of op die Kaapse vlaktes misbruiken verkrag is of jy in 'n plakkerskam misbruiken verkrag is of jy in die stadslewe by die witmewe onder die wit bevolking eh, tussen vriende en, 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 en hoe kan ek sê in familie verkrag is op enige van die dag ek weet dat bloedskande 'n baie baie groot probleem is onder ons mensdom hier buite kan dit word net baie goed weggesteek onder witbrein en swart maar ek wil vandag vir jou sê as jy vandag gemolesteer betasse of verkrag is is my raad vandag aan jou praat openbaar dit want as jy dit openbaar word het van die duisend storie lig gebring outomaties as God sy kinders gebruik om jou verlossing vry te maak en laat daai probleem outomaties in die hand van die Here gegee gege gege kan word en dat jy kan verlossing vry kom en dat jy kan aanlewe in jou lewe jy sien daai wrok daai daai kwaad gevoel wat jy in jou hart het daai wrokke wat jy ronddra in jou hart daai daai swart wat oor jou kop hang daai daai gewig wat jy in jou hart ronddra. Jesus Christus kan dit vir jou wegvat. Hy kan jou verloss en vrymaak daarvan en hy kan jou die lewe gee wat jy wil hê, wat wat jy verdien as 'n koningskind van God. Maar dan moet jy die onmenslik, die die onmenselike manier moet jy jy moet kan doen wat Jesus Christus gedoen het. Wat het Jesus aan die kruis gedoen? Hy het vir ons gesterf onvoorwaardelik. Dis hoe hy ons vergewe het. Hy kom nie na 'n jaar terug na jou en sê, "Weet jy wat? Ek het jou vergewe vir dit." Maar weet jy ek en jy het 'n appeltjie geskon. Nee. Hierse Christus het ons onvoorwaardelik vergeewen. Weet jy wat aan die kruis het Jesus uitgeroep? Vergeef hulle, my God. Vergeef want hulle weet nie wat hulle doen nie. Weet jy hoe kod die Here dit uitgeroep? Want hy het geweet baie mense wat voor hom sit of voor hom staan of voor hom lê wat daai dag daarby kry. Baie van daai mense, baie van daai Jode wat in die mag van Satan vasgevang. Baie van hulle is in sondes ingebore. Baie van hulle het stil gebly oor hulle sondes. Satan was deel van daai mense se lewens. Hy maak hulle blind en doof vir die egte suiwer evangelie. Hy het hulle geestelik blind en doof gemaak. Hy het geestelike kettinge om hulle voete gedraai. En dit is hoekom baie van hulle gesien het en of gekyk het en of gesien en gesien het en, en niks raak sien nie. Verstaan jy? Hulle het gehoor en gehoor en niks gehoor nie. Hulle het niks ingeneem nie. Hulle verstand was afged, af afgebind dat blind en doof gemaak. Vertel jy so dat hulle nie bekeer en dat Jesus Christus hulle gesond gemaak het. Jy sien my liewe broers en susters, alles wat jy hier buite kan sien, wat om jou gebeur alles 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 is in gees alles is in gees en nou kan jy ook verstaan dat nie net met verkrachting maar ook voorhuwelike seks dis outomaties wat gebeur die verskil met verkrachting en voorhuwelike seks is met voorhuwelike seks gee jy toestemming met verkrachting gee jy nie toestemming nie maar outomaties jy bind nog steeds word jy een in gees daai persone te reg oor jou deur die, die bloedverbond jy bind met sy bloedkleine jy het 'n sielsbinding tussen jou en hom daar is 'n vloek oor jou dat dit buite die eeg buite die huwelik is en dis kom die huwelik vir God eeg dit is heilig is dat enige seksuele kontak vind binne die huwelik plaas dis hoe God ons geskape dis hoe God ons gemaak het dis die sekuriteit wat daar om verbonde is maar ook die gees van God wat in jou huwelik moet wees en dis baie belangrik my liewe broers en susters enige vorm van onseelikheid en oorspel en eeg breekpleeg en pornografie en verkrachting en betasting en molestasie dit dit absoluut niks met God se koninkryk uit te waai. Dit het alles te doen met Satan en sy bose aanslag op die mense hom hier buite. Jy moet onthou Satan en sy bose magte, die derde van die gefalle engele. Hulle gaan klaar hel toe. Hulle weet klaar waar hulle gaan. Hulle gebruik hierdie wêreld met al sy lekkernye hier buite om vir my en jou saam met hulle te vat en ons mense is te blind en doof om dit raak te sien omdat ons nie altyd die volle egte suiwer evangelie van Jesus Christus in ons kerke ontvang nie. Ek sê vandag vir julle dat God kan jou verlos en vrymaak vandag, maar dan moet jy opreg wees van hart. Jy weet wie na hierdie voice note luister, jy weet wie jy is. En ek gaan dit ook so hanteer, maar jy moet bereid wees om daai persoon wat dit aan jou gedoen het, al was jy 'n babatjie, al was jy 'n tiener, al was jy 'n jong vrou of was jy 'n ou vrou, maak nie saak wie dit is nie, witbrein of swart, jong man, familie, maak nie saak wie dit is nie. Jy moet daai persoon onvoorwaardelik kan vergewe. Onvergaaf on, onvoorwaardelik, selfs 70 maal se jy is die woord van God jou leer en terwyl jy bies ags met daai persoon kan sien. Want op 'n oomblik is dit nie die God se skeppingswerk nie, maar die boosheid wat van binne af uit daai persoon manifesteer. Dit is die ware probleem. Ons bid natuurlik vir die val van die vyand in daai persoon se lewe en ons bid dat sy siel gered sal word. En dis hoe kom die Jesus Christus, die seun van God, die Christus vir jou kom leer het. Jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. Baie baie belangrik, want die probleme is in gees, dit is nie in vlees nie. En dis hoe 'n bo moet aan sy vrugte ken. Jy moet die rooi ligte kan sien. Jy moet kan identifiseer waar die aanslagte vandaan kom. Dit is vir God baie baie belangrik. Nou baie belangrik, as jy vandag vir my sê, weet jy wat? Ek vergewe my pa, of ek vergewe my oupa. Ek vergewe vandag my broer. Ek vergewe my oom, ek vergewe my neef, ek vergewe my halfbroer. Weet julle wat? Ek is 'n wit vrou, ek is verkragt Deure swart man, ek is 'n swart vrou vir krag, Deure breinman of 'n brein vrou wat vir krag is Deure swart man. As jy vandag vir my voor God as getuie sê jy vergewe daai persoon, moet jy so opreg van hart wees dat as die Here dit op jou hart plaas dat en die Here sê vir jou, weet jy wat, stuur vir daai persone brief of bel hom en sê vir hom, weet jy wat, Ek wil net vandag vir jy sê jy het dit en dit en dit aan my gedoen. Ek wil vandag vir sê ek vergewe jou vandag onvoorwaardelik. Self 70 maal 7 is dit die woord van God wat my leer. En terwyl ek besig is om ek jou vandag met die volle vrug van die Heilige Gees mag die Here ek bid dat die Here die vyand in jou tot te valsa bringe dat die Here jou jou siel sal red in Jesus Christus se naam. Weet jy wat? As jy opreg kan wees met mond en hart en jy kan staan en jy kan vir my sê koort Ek is bereid. Dit is opreg vandag ek is oor hierdie besluit wat ek maak, dan ruk jy die mat onder Satan se voete uit. Baie baie belangrik. Alrite. En dan wil ek vandag vir jou sê, as dit is hoe opreg jy is van hart, dan gaan jy, dan gaan ek nou 'n gebed bid. En ek ek gee nie om wat jou naam is nie. Ek ek, ek, ek die Here weet wat jou naam is. Die Here het jou geskape. Die Here weet ook wie hierdie lelike ding aan jou gedoen het. En as jy die persoon se naam ken, dan sê jy vir die Here wie die persoon is. Alrite. En as jy nie weet wie die persoon is wat dit aan jou gedoen het, dan sit jy dit voor die Here en die Here weet wie die persoon is. Want as jy nie weet nie, ek bedoel, as jy nie weet wie dit aan jou gedoen het nie, die, die Here sien hoor en weet alles want hy is God, hy's gister, vandag, môre altyd dieselfde en hy is die skepper van hemel en aarde. Hy was nog altyd daar gewees. Hy was nog altyd in ons land Suid-Afrika gewees. Hy was nog altyd in elke land in die wêreld gewees. God sien hoor en weet alles en die getye van die hemel en die hel gaan die die getuienis wees van dit wat tans nou hier gaan gebeur baie baie belangrik. So ek wil vir jou uitnooi eh uh, dit wat ek nou gaan doen, vat ek, uh, ek, ek ek gaan ook nou vir die Here bid en vir die Here vra dat Dit wat ek nou gaan doen, ons vat die bal, ons sit dit totaal en al in die Here se hande. Ek lewe in hom, lewe in my lewe, my huis, in my om my, hy is oral. Ek kan nie self die bevryding doen nie omdat ek geen gesag, autoriteit van God ontvang het om dit self te doen nie. Maar wat ons gaan doen, ons gaan die bal totaal en al in die hand van die Here gee en ons gaan die Here vertrou dat die Here kragtig sal intree in hierdie saak en laat die Here jou vandag sal verlos en vrymaak van die noodlot van hierdie afskuwelike daad wat jou oorgekom het en laat die Here jou sal verlos en vrymaak siel gees vlees verstand en hart in Jesus Christus se kosbare naam. Ek wil vir jou sê om nou lekker daar waar jy sit as dit moontlik is uh jou oortoet te maak en agter my aan te bely in geloof En ek gaan eers bid en dan sal ek vir jou vra om agter my aan te spreek dat hierdie leiding wat ek jou gee en af van daaroor sal ek weer self bid. Ons vat dit wat ons nou gaan outomaties doen. Ons gaan die Here vertrou dat die Here jou sal verlos en vrymaak. Ek sê weer, as jy nie die persoon kan vergewe wat dit aan jou gedoen het nie, moet jy hierdie gebed nie bid nie. Dan moet jy nie verder aangaan en dan staan jy terug en gaan doen selfondersoek en 'n werkhard aan jou verhouding met God en vra vir God om jou te vorm en te maak soos hy jou wil hê dat jy outomaties kan verlos ons 'n vrykom van dit wat die persoon aan jou gedoen het baie baie belangrik. Alrite, moenie met 'n valse met 'n halve hart hierdie gebed saam met my bid nie. Jy moet die persoon onvoorwaardelik kan vergewe, wie daai persoon ook al is. Baie baie belangrik. Ons gaan hom voor die Here sit en ons gaan vir God vertrou dat die Here kragtig die uitkoms sal gee in hierdie saak. Baie baie belangrik. Alrite, kom ons vertrou die Here dat hy perfekte wil in hierdie saak sal geskied wat ek ook doen. Dis die eerste keer wat ek dit op so 'n manier doen.

die Here het vir my die opdrag gegee, die gesag het tot die tyd in Jesus Christus se naam. Ek gaan bid en ek weet as ons die dinge reg doen, God se vrug en seën in ons sal haar oorwees. In Jesus Christus se naam. Kom ons mag gehoor gestoe, daar bid ek vir die Here en dan sal ek vir jou sê wanneer jy saam met my moet praat. Raai, kom ons raak eers stil. Vader, ek kom in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus, wat die weg en waarheid en die lewe is, kom ek vanoggend opnuut na U toe, U wat Godskepper is van hemel en aarde. Here, U hee, is ek is uh, God van Abraham, Isak en Jakob. U wat koning is van volke van nasies, u wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is. Vader, op my knie aan bid en dien en prys ek U vandag as die God van die onmoontlike, die God van meer as genoeg, die God wat gee, verhoed dit is wat ons vra. Faderie is die eerste die laaste die begin en die einde die alfa die omega die leeu van Juda God van Dawid. Ek prys U vandag vir hierdie pragtige dag. Here my God, mag U naam geëer word, mag U koninkryk kom, mag U wil geskied. Vader, soos in die hemel, Here my God, net so ook hier op aarde. My gebed is ook dat U U seuns en dogters vandag hier op aarde sal verheerlik deur die, die krag van die Heilige Gees wat binne ons lewe, maar ook dat ons U sal verheerlik deur ons geloof en gehoorsaamheid in die woord. Die woord sê wat noem het, wat wat help het, Ons noem die Here, Here en ons gehoorsaam nie die woord nie. Versterk ons, gee ons die krag in ons harte. Lê die woord op ons tong, Here. Maak ons gedagtes helder en doen U die praatwerk vandag deur ons. In Jesus Christus se kosbare naam, Vader almagtige God a kom op nuut en ek sit hierdie persoon voor u voete neer die persoon aan die ander kant van hierdie telefoon wat saam met my nou bid. Here u jy ken daai daai vrou, Here, daai persoon ken u by die naam. U ta geskape. Here, u jy ken haar by die naam. U ken elke afdeling van haar lewe, siel, gees, vlees, verstand en hart. En ek bid nou, Here, dat u haar roepstem. Haar hart sal aanhoor, Here, en dat u kragtig, kragtig sal intree. Ons bid, Here, wat ons doen. Ons sit die bal totaal in in u hand. Here u het my geen gesag of autoriteit gegee om self daai boosheid uit te dryf nie, Here, maar wat ek doen vandag, Vader, ek sit die bal totaal in al in u hand en ek bid dat u perfekte perfekte wil in hierdie saak sal geskied en laat u naam vandag bo alles verheerlik word. Here of u vrou of die dame aan die ander kant 'n jong kind is, 'n tiener, 'n vrou, 'n ouerige vrou, u weet wat dit met hulle gebeur, Here. Ek bid vandag, Here, dat u deur die, die krag van die Heilige Gees, u self sal verheerlik of dit in Suid-Afrika gebeur het in en enige ander dorp, enige stad, enige plekke in hierdie wêreld. U sien hoor en weet alles en dis wat ek doen vandag, Here. Ek lewe in u lewe, my, eet my die gesag, die autoriteit gegee om u woord te spreek, om 'n instrument te wees vir u werk. En ek vat die opdrag wat u op my hart gelê het, Here die 25ste Junie vader 2020 die gesag die autoriteit half 3:3 hierdie oggend wat u op my hart ge lê het om hierdie voice note hierdie hierdie leerstelling te maak en vrouens wat deur hierdie tromme aan skok en noodlot en hierdie afskuwelike Here hierdie, hierdie afskuwelike optredes van dit wat in hulle lewens gebeur het Here wat ek kan vra dat u deur die krag van die Heilige Gees sal intree. Ons weet die naam van Jesus Christus is soos een groot toenaam, geen bose mag kan daar teen staan nie. Noordoos, suidwes, daar's geen perk aan u almag nie. Dankie vir die bloed van die lam. Dankie vir die krag van die Heilige Gees. Ek bid dat die krag van die Allerheilige God, die krag van die Here Here sal intree, sal optree in hierdie saak en dat u bo alles natuurlik verheerlik sal word in Jesus Christus se kosbare naam. Here, ek gaan hierdie vroutjie wat aan die ander kant van hierdie telefoonhou die wat sy agter my aanpraat Here dat sy agter my aanbely en ek bid dat u haar hart u kinde hart Here vaar self kan sy lief vir my kan sy lief vir ander mense kan sy lief nooit kan sy vir u lieg. Here, U jy ken die hart, U ken die diepste donkerste geheim van elke persoon se hart op aarde. En dis my gebed dat U perfekte wil oor hierdie saak sal geskied. Nie Koortse wil nie, nie Satan se wil nie, nie die vrou aan die ander kant van hierdie telefoon se wil of haar familie se wil nie, maar laat U perfekte, perfekte wil oor hierdie saak sal geskied in Jesus Christus se kosbare naam. Vader ek bid nou en U hoor nou haar getuienis, die vrou wat nou agter my gaan aanpraat in Jesus Christus se kosbare naam. Ek ek praat nou met die dame wat aan die ander kant van hierdie telefoon sit. Ek wil hê jy moet nou agter my aanpraat en aanbely soos ek natuurlik vir jou die leiding gee. Sê spreek maar net agter my aan. Sê Vader, ek kom in die kosbare naam van Jesus. Ek wil graag vandag my geloof aan Eeste van bevestig Ek glo in God die Vader seën en Heilige Gees Ek glo aan Jesus die Christus die seun van God wat aan die kruis gesterf het wat deur die Maagd Maria gebore is die aan die kruis gesterf het vir 3 dae op die derde dag het u hom uit die doodheid laat opstaan omdat opvaan na die hemel en hy sit aan die regterkant van God ons almagtige Vader. Dankie Vader vir Jesus wat die perfekte offer is wat vir ons aarde toe gestuur is. Dankie vir Jesus wat die lam is wat vir ons geslag is en dat die tweede verbond met sy bloed beseël is. Ek prys U Heilige Naam daarvoor. In Jesus Christus se kosbare naam. Vader, U ken my. U ken elke afdeling van my. En U het my geskape. In my hart, Here, met mond en hart, bely ek dat daar net een God is. Die God van Abraham, Isak en Jakob. Die woord sê Jakobus 2:19 Dat glo jy daar is net een God die bose magte glo dit ook en hulle sitter van angs Ek eer u vandag vir die geleentheid wat u vir my gee Vader u weet wat met my gebeur het toe ek 'n baba was toe ek 'n jong meisiekind was toe ek 'n tiener was, toe ek 'n jong vrou was, haar ouer vrou. U weet wat dit met my gebeur. Want u ken my. U weet wie ek is. U is die skepper van hemel en aarde. Ek bid vandag. En Here, u weet wie die persoon wat my verkrag het. Here, of dit my pa is, of dit my oupa is, my oom, my neef, my broer, my halfbroer of 'n vriend van my is en of dit 'n vreemdeling is. Witbrein en swart. Jy weet wie die persoon is. Jy weet of ek hom ken. En jy raai as ek hom ken. Kan ek nou vir u sê wie die naam van daai persoon is? Sê vir die Here, wat is die persoon se naam? Here, as ek nie die naam ken nie, dan weet ek vandag u is my getuie dat ek nie weet wie dit is nie. Maar Here, ek kom op nuut. En die woord sê Spreuke 18:21 dat lierwin dood is in die mag van die tong. Vader, u is die getuie wat ek nou sê. Wie ook al hy persoon is, ek het hom nie toestemming gegee om met my seksueel te verkeer nie. U is die getuie daarvan. En op grond van hierdie woord, die woord sê dat die oordeel straffe vergelding kom u toe. Op grond van hierdie woord lê ek my saak vandag voor u voete neer. En ek pleit vandag by u dat geregtigheid sal geskied. Vader, al die persoon wat my verkragt het, die eerste persoon is wat seks met my gehad het, wat my maaglikheid gebreek het, Dan het daai persoon 'n bloedverbond met my. Hy het 'n geestelike reg oor my liggaam. En ek verwerp dit in Jesus Christus se kosbare naam. Ek pleit by U in Jesus Christus se naam dat U my self verlos en vrymaak van die reg wat daai persoon oor my lewe het in Jesus Christus se kosbare naam. Almagtige God tot daai persoon my verkrag. Leer die woord my dat hy een en gees met my geword het. En Vader, ek het nie net een en gees met hom geword nie, maar ook een en gees met sy bloedlyne. Vader, die woord leer vir my daar is 'n sielsbinding tussen my en daai persoon. Die woord leer ook vir my dat daar 'n vloek oor my hang omdat dit buite die reg plaas gevind het ek pleit nou by u in Jesus Christus se naam woord u woord is u se regverdige god u ken my saak u weet wat dit met my gebeur dat op grond van die reg wat satan kom vat het dat u my self verlos en vry maak in elke afdeling van my lewe In Jesus Christus se kosbare naam. Vader, Heilige Gees, vleesverstand ten hart. Verwerp en weier ek daai persoon. Sy regte oor my lewe. In Jesus Christus se kosbare naam. Vader, die woord leer ons Efesiërs 6:12 dat ons vyandes nie teen vlees en bloed nie. Maar teen elke bose mag in die lig. Ek besef en ek weet vandag dat die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die bose mag wat van binne af uit hom uitmanifesteer. Ek identifiseer vandag die vyand vir wie hy werklik is. En ek verwerp en weier sy werke oor my lewe. Ek is 'n koningskind. Ek glo in Jesus Christus. En aan die kruis het Jesus vir Satan en sy bose koninkry klaar oorwin. Aan die kruis het Jesus uitgeroep: Dit is volbring. En vandag staan ek op daai woorde. En ek maak dit myne. Jesus het jies die vloek aan die kruis geword sodat ek elke seën en belofte van U af kan ontvang. Vader, ek pleit vandag dat U my self verloss en vrymaak van enige sielsbindings, enige bloedverbonde, enige regte wat sat in enige gees met my geworde deur hierdie afskuwelike daad van verkrachting. Dat daai enige vloeke wat oor my kop hang, enige klippe wat ek in my hart ronddra. Here, dat U my self verloss en vrymaak daarvan in Jesus Christus se kosbare naam. Vader, ek kom vandag op nuut En die woord sê Matteus 6 vers 14 15 dat as ek aan 'n mens nie kan vergewe nie my God kan ek hom nie vergewe nie. En Vader ek kom vandag opnuut. En ek wil bitterlik graag vergewe word vir al my sondes en my foute wat ek ook gemaak het. Ek kom nou opnuut. Ek sit my verkragter voor u voete neer of vir een persoon is of vir tientalle persone is of ek hom ken of ek hom nie ken nie ek sit hom voor die voete neer en vandag wil ek hierdie persoon onvoorwaardelik vergewe self 70 maal 7 soos die woord van God my leer en fard terwyl ek piesig is wil ek hom seën met die volle vrug van die Heilige Gees met haar lewing van die christelike geloof binne sy hart of binne haar hele harte in Jesus Christus se kosbare naam ek pleit vandag by u ek lewe in u lewe in my en die woord self wat ek vra in die naam van Jesus sal ek van my hemelse Vader ontvang ek bid vandag vir die val van die vyand in my verkragterse lewe en ek bid dat sy siel gered sal word in Jesus Christus se kosbare naam. Vader, die woord sê ek moet my vyande lief hê soos myself. Seën die wat my vervloek en bid vir die wat jou vervolg. Ek sien die vyand vandag vir wie hy werklik is. Satan en sy bose koninkryk met elke dode vervloeking wat oor hierdie land, oor hierdie wêreld hang. U weet van elke vloek wat oor elke sieelang wat u geskaap het. En ek roep vandag tot u wat op die troonstoel sit. En ek bid vir die val van hierdie vyand met vervloekings en al. In Jesus Christus se kosbare naam. Ek bid in Jesus Christus se naam dat U my sal verloss en vrymaak van enige wrokke, enige kwaad, enige skok, enige angs enige selfhaat waar ek vuil voel waar ek misbruik voel dat u my sal verlos en vrymaak van al daai emosies en nisus Christus se kosbare naam Vader ek wil as koningskind van u koninkryk wil ek net die vrug van die Heilige Gees uit my lewe uit laat straal ek wil goeie vrugte aan my boom dra Here vrugte soos liefde vrede geduld respek goedhartigheid verdraagsaamheid betroubaarheid sagmoedigheid nederigheid selfbeheersing dit is die tipe vrugte Vader wat ek aan my boom wil dra dankie Vader dat ek vandag kan weet dat U my skoonwas Witeras nieuw deur die bloed van die lam en deur die krag van die Heilige Gees aan U kom al die lof en eer toe in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Vader almagtige God, ek kom nou op net in Jesus Christus se kosbare naam. In die getuienis, die woorde uit hierdie vrou se hart oor hierdie meiskind, hierdie dame wat aan die ander kant van hierdie foon sit iewer die tromma die noodlot die afskuwelike daad wat deur Satan aan haar gedoen is wat hy vleeslik deur 'n pa, 'n oupa, 'n oom, 'n neef, 'n broer, 'n halfbroer of selfs 'n vreemdeling witbrein en swart gekom het gemanifesteer het om hierdie jong vrou hierdie dame te kan bind aan sy valse bose okkultiese koninkryk hier buite ek eerie vandag Here u ta woorde gehoor En die woord sê wat twee of drie in my naam vergader, daar sal hy wees. Die woord sê wat twee of drie hoër enige saagstem stem, so sal dit wees. U ken haar hart. Here, u jy ken haar hart. U ken die diepste donkerste geheim van almal van ons se harte. En ek weet, Here, u jy het ook gehoor dat ek vagg sê daar's nog dieperre bevrydinges wat ons tans doen. Wat ons werk vandag met die daad, met die afskuwelike daad van verkrachting. Ek bid vandag, Here. Spreuke 18:21 sê nie woord dat lewe en dood tussen die mag van die tong. En U wat op die troonstoel sit, U is 'n regverdige regter. U eet nie wit broodjies nie. U is nie aannemer van 'n persoon nie net omdat ons sê ons is Christene beteken nie. U sal ons kant kies nie. Maar ons weet op grond van die woorde, Here, U jy sê hoe vir elke lasinnige woord gaan ons moet rekenskap gee op die dag van oordeel deur ons eie woorde sal ons vrygespreek of veroordeel word. En op grond van die woorde van hierdie jong vrou wat vandag saam met my gebid het, bid ek nou in Jesus Christus se naam, Here, U is die getuie in die hemel of sê die persoon toegelaat het om dit haar seks te ja of nee. En daar waar hy persoon homself op haar afforceer het wat hy haar misbruik het, wat hy 'n skeppingswerk wat as beeld van God geskape is, wat Satan soos 'n die dief in die nasie se engel van die lig soos 'n brulleleeu gekom het om hierdie meiskind te verwoes, uit mekaar uit te ruk te binte aan sy afskuwelike okkulte bid ek nou in Jesus Christus se kosbare naam vir verlossing en vrymaking in Jesus Christus se kosbare naam ek bid dat die krag van die allerheilige God die krag van die Here Here oor hierdie meisie kan kom ek bid vader die bal is totaal en al in u hand Here as dit ewiel is dat u engele sal uitstuur wat tot stof verlos en vrykap van enige sielsbindings, enige wase eenige geesword, enige bloedverbonde, enige vloeke, enige wrokke en kwaad in 'n hart wat jy as al sywer siel, gees, vlees, verstand hart. en hart in Jesus Christus se kosbare naam ek bid, Here, dat enige demoongees, afgestowwe gees, trang demon, mind control spirit, gefalle engel, enige sat reg van Satan en sy bose magte deur hierdie false daad hierdie afskiemelike daad sal verwyder word in Jesus Christus se kosbare naam selfs ook die daad van bloedskande Here vloek wat oor haar hang omdat dit miskien jou moentlike familielid is bid ek kan vra vir verlossing en vrymaking in Jesus Christus se kosbare naam die woord sê die oordeel straffe vergelding kom u toe dis my gebed nou in Jesus Christus se naam dat u sal oordeel straffe vergeld sal optree Deen daai verkrachter of verkrachter wie hulle ook al is, mag die krag van die Allerheiligste God, die krag van die Here Here oor ieder en elkeen van hulle kom. Mag u die vyand in hulle tot te val bring in Jesus Christus se kosbare name. Selfdaar waar Satan hulle misbruik afvestings om sy vaule werk te doen kan dit die begin van die einde van daai goddelose manifestasie wees in Jesus Christus se naam. Ek bid ook nou, Here, in Jesus Christus se naam bid ek nou vir hierdie meiskind wat aan die ander kant is van hierdie telefoon. Dankie dat U haar verlos, haar vrymaak. Ek vat haar in die hand soos Simon Petrus klim ons uit die boot uit. Ons loop op die water in volle geloof met ons oë gefokus op Jesus Christus. Vader, ek gee nie om hoe rof die water is, hoe hoog die branders is nie. My oë bly gefokus op Jesus Christus. Die woord sê ons is in 'n wedloop Vader en die woord sê die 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 oorwinning is klaar ons sin ons is klaar oorwinnaars in die Here Jesus Christus. Maar tyd is in u hande. U tyd is nooit te vroeg nooit te laat. U tyd is altyd perfek. Vader ek hoef nie teen Satan te beklei nie. Ek hoef om dit te gaan oorwin nie want Koning Jesus Christus het dit klaar aan die kruis gedoen. Ons vat net vandag in geloof wat Jesus aan die kruis vir ons doen het en ons lewe dit uit hier na buite toe. In Jesus Christus se naam Vader, ek bid ook nou die woord se alles wat ek vra in die naam van Jesus sal ek van my hemelse Vader ontvang. En ek vra nou vir 'n laer engele, 'n laer engele vir vir kragtige beskermingsengele wat sal laer trek om hierdie meisiekind aan die ander kant van hierdie telefoon wat vandag haar saak met u reggemaak het, dat daai laer engele haar sal beware beskerm teen enige dode vervloeking wat Satan oor haar uitspreek. En here daar waar Satan sy soldate uitstuur om haar aan te val of dit geestelik of vleeslik, spruit ek by u dat die engele van God, daai boosheid sal identifiseer vir wie hulle ook al is, waar hulle ook al aanval noord, oos, suid, wes, spruit ek by u dat die engele van God daai boosheid sal teenstaan en weerstaan. En volgens u perfekte wil en tyd. Nie net sal verdryf nie, Here, maar totaal en al met vervloekings en al tot te val sal bring in Jesus Christus se kosbare my gebed vandag. Sagereed 2:15 sien die woord eenself die muur van vuur om Jerusalem en ek bid dat u self die muur van vuur om hierdie mykind sal wees, oor, oor hierdie dame, jonk of oud, Here. U weet wat dit aan haar lewe gebeur. Dat u self die muur van vuur om haar sal wees. My gebed is Here dat u die saad wat vandag in 'n hart geplant is sal beware en beskerm, kunsmis en water sal gooi en daai lande sal inoes. As die saad ryp is, ek bid ons weer daar's dieperre vlakke van bevryding, Here, maar ek los dit in u hande. U is God, u is in beheer. Spreuke 16:9 sê die woord ons beplan ons pad, maar u beplan ons wee. Simon Petrus het ook gedink hy het vir Jesus gesê ek sal tot saam met jou sterf en Jesus het omgedraai en vir hom gesê jy voor daai haankraai gaan jy my 3 maal verloën. En dit het, het presies net so gebeur. Vaar soms dink ons ons is in beheer, maar ons is nie. Ek bid vandag, Here, soos oom Derik Prins ook sê, dat U ons op die regte tyd op die regte plek sal plaas, ons sal forme maak, ons sal gebruik tot lof en eer van U koninkryk. Dankie dat ek veraloggend in volle geloof kan weet in Jesus Christus se naam dat die persoon wat aan die ander kant van hierdie telefoon sit, hierdie jong meisiekind, hierdie vrou, hierdie dame is verloss en vrygemaak van die regte wat vat aan oor haar lewe verkry deur daai afskuwelike daad in Jesus Christus se kosbare naam. Dankie dat ek kan weet dat die oordeel straffe vergelding kom u toe en dat u teen daai pa of daai oupa, daai broer, daai neef, daai halfbroer, daai vreemdeling onder wit brein en swart dat die oordeel straffe vergelding kom u toe dat u sal optree en dat u perfekte wil in hierdie saak sal geskied. Nie koerd se wil nie, nie satan se wil nie, nie hierdie vrou nie aan die ander kant van hierdie telefoon nie, maar dat u perfekte perfekte wil oor hierdie saak sal geskied in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Ek wil vir elke vrou vandag sê baie dankie vir die voorgesig. Dis baie baie belangrik dat jy van hier af dit agter jou sal plaas en vorentoe sal kyk. En sal groei in jou verhouding met die Here Jesus Christus dat jy hierdie vyand sal sien vir wie hy ook al is. En ander mense sal inspireer, ander jong meisiekinders wat deur hierdie moeilike dinge gaan, jong vrouens, jong dames, ons sien hoe val Satan aan, nie net met moord nie, maar ook met verkrachtings, met seks. Ons sien die aanslag met allerlei 'n valse gelowe en sektes in ons land en met ons kinders met aborsies. En ek wil vir jou uitnooi vandag om saam met my hande te vat saam te kook vir Koning Jesus Christus en hom te vertrou dat hierdie die begin van nog groot groot dinge in Suid-Afrika en ook in die res van die wêreld sal wees. Ek eer die Here ook vir die besonderse voordeel om 'n instrument vir hom te wees in sy woord te spreek. En ek wil ook vandag vir elke jong seun sê, of elke jong man wat miskien ook in sy lewe betasse is, heel moedelik vir krag is, dat ja, jy kan nie eene gees word met 'n ander man nie. Maar As 'n ander persoon met jou seks gehard het of uit jou betas gemolesteer, is daar 'n sielsbinding tussen jou en daai persoon. En in gebed kan jy dit voor die Here lê en vir die Here vra vir verlossing en vrymaking van daai sielsbinding met daai persoon. Daai persoon aan die Here opdra, wil hy ook al is as jy die persoon ken en vir die Here vra om jou verlos en vry te maak. Punt nommer 1 van die sielsbinding tussen jou en daai persoon. En dan natuurlik van die vloek wat oor jou kop hang. As dit 'n naaste bloedverband is, dan's daar bloedskande, daar's 'n vloek van bloedskande, maar ook van homoseksualiteit. As daai persoon seks met jou gehad het, 'n man en 'n man, menselfde met vrou en vrou. En dit wat ek vandag vir julle wil sê, die geesteswêreld is verskriklik baie baie diep. En die Here het ons almal biddelik baie baie lief. Maak nie saak wat te kleer val jy is. Dit maak nie saak of jy 'n Jood of nie, jy hoet is nie. Maak nie saak of jy in Israel in Nuuseland, Australië, Amerika, Engeland of Suid-Afrika bly. Dit maak nie saak of jy 'n man, vrou of kind is nie. Dit maak nie saak watte taal jy praat nie. Die Here het ons almal biddelik baie baie lief. Maar omdat ons nog melk drink in ons geloof, omdat baie van ons deur onkunde alles in vlees kyk en nie in gees nie. Dis hoe kom Satan so partytjie hou en dis hoe kom ons lank so geestelik siek is, ons mense geestelik siek is. En ek vertrou die Here dat die Here ons sal oprig as hy eenheid bymekaar sal bring almal wat glo in Jesus Christus en laat ons op posknieë sal sak soos ver oggend en die Here sal vertrou om al hierdie bose slinkse beweerse agterbakse geeslike aanvalle van Satan oor ons land, oor hierdie wêreld, oor hierdie mense om nie net te verdryf nie, maar totaal en al met vervloekings en al tot te valsaal bring, dat die Here die harte van klipheid mense se liggaamheid se rukke ver harte van vleis van liefde en omgees sal gee vir meerde mens. Ons weet die Here sit op die troon, hy het die septer in die hand, in die hand en hy kan genees, hy kan verander bring, hy kan gesond maak. Ons krag my liewe broers en susters, ons uitkoms, ons deurbraak, ons oorwinning lê in Jesus Christus. Klaar in vas en gebed. Dis waar ons dis waar ons oorwinning lê. Satan het baie geeslike regte oor ons land en oor hierdie wêreld, oor elke sielie byte omdat ons in sondes verdrink, in ons sondige natuur. Is ons totaal en al verdrink in sondes. En dit is tyd om te bekeer, ons sondes te erken, te bely en daarvan af te stansieer en God te vertrou dat ons nie net sonnebelynes sal ontvang nie, maar ook bevryding sal ontvang. Dat ons sielgees vleesverstand ten harte verlos en vrygemaak sal word van die regte wat Satan oor ons lewens het. Ek prys die Here vir die absolute voorreg om hierdie saak vandag saam met julle te konstap. En as die Here jou kragtig aangeraak het, vandag gee vir hom al die lof en eer. My liewe broers en susters, niks wat ek sê, niks wat ek doen is uit myself. Dit is alles net genade van Bo, van die Here. Kom al die lof en eer toe in Jesus Christus se kosbare naam. Ek is maar net 'n lopende instrument wat 'n geloof saam met jou uit die boot uit geklim het vandag en die Here vertrou het dat dit wat ons opgeeis het, dit wat ons gedoen het, dat die Here kragtig sal intree in geloof. En dis hoe ek die Here vertrou. Dis die pad wat ek saam met die Here stap. En ek prys die Here daarvoor in Jesus Christus se kosbare naam. Mag die Here jou oprig Mag hy jou versterk, mag hy 'n kroon op jou kop plaas, mag hy jou diensbare en bruikbaar maak vir sy werk, mag hy jou arms lig, mag hy jou voete op die grond hou, mag hy jou diensbare en bruikbaar maak en jou in die hand sal lei tot waar jy jou kragte kan gebruik dat jy as direkte verteëwoordiger van God se koninkryk, jou lampe sal volhou en jou lig sal uitskyn aan hierdie donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite. Ek dank jou vir die voorreg om hierdie woord van wysheid vandag na jou kant toe te bring en ek vertrou op die Here en ek sê klaar vir die Here dankie dat hy altyd altyd my gebede verhoor want die woord sê God verhoor die gebed van 'n son en hy verhoor die gebed van 'n regverdige en ek prys die Here se heilige naam daarvoor en Jesus Christus se kosbaar om Vader mag u naam vandag bo alles hier deur verheerlik word. Dis al wat saak, want ons glo net aan een God en dis die Drie-eenige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Jesus Christus is natuurlik ons koning en Jakobus 2:19 sê nie woord glo ons daar is net een God. Die bose magte glo tot en hulle sidder van angs. Ons prys die Here daarvoor vir hierdie geleentheid in Jesus Christus se naam. Amen.